In Pieter Nou Gesels, reeks 2, episode 4, het Erika Wessels en haar man Willem Boshoff en haar dochterkie Stella saam met ons gekyk op die leerskop, sy game drive net hier na by ons. Ons gesels... As jy eers van die camera begin werk het, jy kan jou inleef en jy praat van ego wat nie daar moet wees nie. Hoekom sê jy so? Jy kan nogals na jouself kyk as jy jouself sien op die groot skerm of op die TV en dan kan jy dink, oef, ek hou nie van daai skade weer of daai blooitjie of hoekom lyk ek so snaaks of my neus lyk groot of wat en jy kan dit nie, it's not about you, it's not about this, ons allemaal raak oud, nie een van ons is perfect nie, dit gaan nie daar oor nie, dit gaan oor die story. Oor dinge wat saak maak, Pieter Nel gesels. Stroom ons op jou Afrikaans www.jouafrikaans.co.za teen slegs R80 'n maand en geniet reeks 1 en 2 daar. Wanneer ons gesels, Petronel gesels.